sai nogmaals goeiemôre. Hoop jy's almal gelukkig in die teenwoordigheid van die Here. En uh dat u harts begeerte is om sy naam groot te maak en soos ons môre hoor het om Christus, die waarheid van Christus te leer ken. Ek dink as 'n mens met Christus betrokke raak, dan kan jy nie ophou nie. Jy weet die Bybel sê in hom woon die volheid van die godheid liggaamlik. En dan sê hy en jy het die volheid in hom. Ons het die volheid in Christus, nie in die Jesus wat die aarde gewandel het nie. Ons het die volheid in Christus, die een wat opgestaan het en wat sit aan die regterrand van God die Vader. Ons het alles in hom. Prys die Here. En ehm um, ek glo dit gaan nog meer in ons lewens groei soos wat ons aangaan. Dan Henny, tannie Ann, baie welkom. Is goed om julle te sien. Ehm um, iemand sê noudag vir my daar in die in die inperkingstyd of iewers toe sê iemand vir my daai twee tannies bly nie by die huis nie. Harald <laughs> se so ma en en haar sussie wat hiernatoe getrek het. Hulle is baie lief vir rondre en travel en uh is lekker om die wêreld te sien. Baie baie welkom. Almal van u, ek miskien los ek nou iemand uit vir oggend maar ehm um, wees geseën vir oggend saam met ons. Ek wil en die woord inval. Ons wil beslis om te praat oor koninkryke ehm um, en sisteme in Swans, so, sommer net so kort insetsel in wat ons in die jare gedoen het. En nou, uh, ek wil vandag iemand klaarmaak as ons kan. Net vir so vinnige hersiening gee ons het gekyk na die konsep van 'n koninkryk en uit Daniël 3 uit het ons ehm um, lesse gevat. Jy kan onthou die koning Nebukadnezar het 'n beeld gebou en so voort. Oké, okay, nou as jy die volgende stellings gemaak, 'n koninkryk sal altyd 'n beeld hê, 'n prentjie wat hy vir jou sal voorhou. En ons weet as Jesus sê hy doen hom voor, hy verander homself, hy doen hom voor, dan weet ons dat daai koninkryk sal vir jou nie wys wat hy is nie. Hy sal nie vir jou wys wat hy agter dit is nie. Hy sal vir jou iets anders wys. Hy sal vir jou 'n valse beeld voorhou want sy sy aanvoerder is 'n leenaar van die begin dan elke faset en afdeling van die koninkryk was by hierdie beeld gewees en ons sien dit vandag in ons politieke stelsels en in al die stelsels. Ehm um, almal is daar. Elke faset en afdeling van van die politieke stelsel moet daaraan gehoorsaam wees. Ehm um, jy sal nie dit sal nie vir jou werk as jy kom en sê maar ek gaan nie die stelsels is gehoorsaam aan die baas. Dit reg so uh en ons weet dat die hele wêreld in die mag van die bose lê. So dit is waar sy oorsprong vandaan is en dit is waarvan daan hy alles opreit. Daarom kom die koninkryk nie met mags vertoon nie. Jesus bring nie 'n koninkryk wat hierdie koninkryk gaan opbou en ons gaan veg en ons gaan oorlog voer en, en al hierdie goed nie. Die koninkryk van God is binne in ons. So jy kan in die koninkryk van die bose opreit. Maar net saak in wat is sin, en miskien in 'n goeie sin ook. Onthou daar's net twee koninkryke. So, so waar jy ook al jou geld verdien, wat jy ook al doen, jy kan daarin operate soos 'n normale burger, maar jy kan nog steeds deel wees van 'n ander koninkryk. Want sy koninkryk kom binne ons. Koninkryk van God is nie ek kom ons marseer om die stad sal. Ag, jy moet my tog vergewe, maar weet jy hierdie goed. Ja, ek kan dit net nie klein kry nie. Dis vir sommige ouens die hoogtepunt van hulle geestelike aktiwiteit is om die, om die stadsaal te march en vir die burgemeester 'n brief te gee. Ouens, die koninkryk van God kom binne in jou. Ag sê gou amen toe. Dis inderdaad dit, dit kom binne in ons hier regeer God. En as hierdie ryk hierdie koninkryk en hierdie koning 'n beeld maak en hy sê buig voor hierdie beeld en ek en dit gaan oor aanbidding dan sê ek vir hom ek skiet my, my knieë buig net voor een. Dis wat die verskil inkom. Jy weet ouens, hulle met geestelike goed besig wat regtig nie relevant is nie. Maar hulle dink dis, jy weet, welfare is die ding en ons moet welfare en ons moet uh, al hierdie goed. En ouens maak hulle self moeg. Die koninkryk van God is binne in jou. Die heerskappy van Christus is binne in ons. OK, maar ons kan later daaroor praat. Dis globaal, dis wêreldwyd. So wil hy weet, dit word gedryf deur vrees. En hierdie stelsel is ons nie goed gesind nie. Hulle wat nie saamwerk nie, sal uitgewys word as die verkeerde. En die uiteindelike doel is oorgawe en globalisering en anders ook gesien aanbidding. Aanbidding is die uiteindelike doel. So Dis goed wat ons oor gepraat het. Ek gaan nou nie weer daarbey aan uitheen. Dan het ons gekom by die oplossing. <coughs> Ten slotte die oplossing. Wat moet ons maak in hierdie stelsel? Jy weet al, ons weet. Ek dink Enige persoon weet vandag dat alles is besig om na 'n eindpunt toe te dryf. Is dit so? Alles daar moet 'n finis kom. Daar moet 'n eindpunt wees. Wat is die eindpunt? Die eindpunt is die wederkoms van Jesus Christus. Halleluja wanneer ons verander sal word. Ons sal 'n verheerlikte liggaam hê, ons sal aan hom gelyk wees. En so aan. Baie goed wat die Bybel sê daarvan, maar ehm um, dan moet alles dryf na 'n finis toe en om in hierdie stelsel waarin ek en jy ons bevind in die wêreld in hierdie stelsel tot die einde toe nog steeds te oorwin want oorwinning is ons sin. Amen. Oorwinning is ons nes vir ons belofte. Dis vir ons verkry met die prys van Christus se bloed en ek gaan nou net weer terug sien toe. Dis vir ons verkry. So uh, ons ons stuur op 'n einde af maar om hierdie stryd te oorwin gaan ek en jy sekere goed moet doen en ek wil vir u uh, 'n oplossing gee. Paar goed wat ek vir u wil gee. Nommer 1 het ons gesê jy moet besef dat die hele wêreld in die mag van die bose lê. Jesus uh, Johannes sê dit. Was dit Johannes 5, nê? Dat die hele wêreld lê in die mag van die bose. Dis sy baas, die wêreldsisteem. Die aarde behoort aan die Here. Amen. Maar die wêreldsisteem, die wêreldmag, is interessant wat Jy landy vooroggend gelees uit. Hy sê in die een plek sê Jesus die Vader het alles aan my oorgegee. Toe kom die vyand en hy sê vir Jesus al hierdie koninkryke is aan my oorgegee. Adam het dit vir hom gegee. Maar uh, en en dis waaraan hy probeer vashou, maar ons gaan verder sien wat Christus aan die kruis gedoen het. Um, om hom dit van hom af te neem. Maar ons moet besef die wêreld se stelsel is nog steeds sigbaar in die mag van die bose. Alhoewel in die gees sien ons die koninkryke van hierdie wêreld het die eindom van onsse God geword. Dit is reg so. Babylon het geval. Maar nou vir sy fisiese val is daar sekere goed wat moet gebeur, maar in die gees is dit klaar, die vonnis is klaar. In die gees is dit klaar gespreek. Ek en jy is besig nie om 'n puppet show te hou nie. Ek en jy is besig om die vonnis te voltrek. Dis hoekom ons moet doelgerig raak in wat ons doen. Dis hoekom ons moet skouer aan die wiel sit. Dis hoekom ons moet doen met ywer wat die Here van ons verwag. Want ons is besig om 'n fondis te voltrek. Ek het laasweek vir u gesê as ons as ons onsself besig hou met onbenullighede, gee ons hom net meer tyd. <tie> ons het verse gesien soos 'n besef wat Christus op Golgotha gedoen het. Ek wil by hierdie punt gou stil staan. Jesus sê nou is dit die oordeel van hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld buitentoe gedryf word. Ons so op trend slide uh, 4 daar sou julle. Nou is dit die oordeel van hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld buitentoe gedryf word. Lukas 10:18 sê hy ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Op Hebreërs 11:15 die koninkryke van hierdie wêreld het die eienaam van ons Here geword en van sy Christus. Genesis 3:15 ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou tussen jou saad en haar saad hy sal jou die kop vermors al jy slim in die haak skien byt. Okay nou gou die nog een vers wat ek wil byvoeg. Wat ek nie laas week gedoen het nie oor hierdie oor hierdie opskrif wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Kom ons gaan gou na Kolossense 2 toe. As jy jou Bybel het dink as 'n goeie plek om saam te bly. Ek was nou bang daar word nou ver oggend ingegaan in Kolossense 2 in. met die skriflesing. Maar ehm um, Kolossense 2, dit is interessant hoe dit aansluit by Kolossense 1. uh oor die Christus en wat hy gedoen het. Kolossense 2:13 En julle wat dood was deur die misdade en die onbeskneiding van julle vlees het hy saam met hom lewend gemaak deurdat hy julle al die misdade vergeef het. Dis dis 'n amazing stuk skrif hierdie. Kyk, kyk net. sien in jou gees die prentjie van wat gebeur het. Julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak deurdat hy julle al die misdade vergeef het. Hyself en die skuldbrief teen ons. Wat was die skuldbrief? Wat was die skuldbrief teen ons? Wie kan my sê? Dit was die wet. Was die wet, die skuldbrief teen ons? Want die wet het vir jou gesê jy's nie goed genoeg nie. Wat met sy insette ons vryhandig was? Uh jy weet 1 Korintiërs 15 sê, ehm um, hy sê wag ons gaan dan nou daarbey kom. Die skuldwet teen ons wat met sy insitting ons vyhandig was, uitgedelg en weggeruim het deur dit aan die kruis vas te nail. So saam met Jesus. Saam met Jesus aan die kruis was die skuldbrief. Dis se goed dat ons baie keer vergeet. Saam met Jesus aan die kruis was die skuldbrief wat vir my en jou gesê het ons kan nie van ons skuld ontslaa raak nie hy het dit aan die kruis vasgespiker haleluja saam met hom saam met hom <tong> nadat hy nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer het. Nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer het. Nou ek wil gou vir u van die Engelse skrifte lees. Jy weet hulle sê of hulle in dit in ons tydhou van van weermag en swaan. As as hulle iemand van sy rang ontneem het as iemand droog gemaak het en hulle het hom van sy rang gestrip, dan het hulle hom in die openbaar op die paradegrond gevat en hulle het voor die oë van almal open, openlik het hulle daai sy rangtekens van hom afgeruk. Dit was 'n geweldige geweldige seremonie gewees. Nou ek het net so iets bygevoer en dit vir ons vertel. 'n Geweldige seremonie gewees van to make a show of someone publicly om i ding publiek te sê hierdie ou is nie sy rang waardig nie oke okay? dis wat hulle ek weet nie of hulle nog so doen ek weet nie wat se prosedure nie maar maar dis wat hulle gedoen het nou kyk nou vers 15 die eem tv vertaling ek gaan 'n paar vertalings gou met u die deel and having disaunt disaunt principalities and powers He mocked them in public. Trai humfing over them in it. Wow. Dis wat Jesus gedoen het. Having dis armed, hy het hulle mag, hulle wapens, hulle range whatever het hy gestrip van hulle in the public he made them in public that was a openbare openlike ding try humming over them and the good news say he made a public spectacle kyk net hoe kom die ding van public aan mekaar uit he made a public spectacle of them by leading them as captives in his victory procession god's word say he stripped the rulers and authorities of their power and made Public spectacle of them as he celebrated his victory in Christ. The HS, HCSB, he disarmed the rulers and authorities and disgraced them publicly. Disgraced them publicly. The King James Version say, "Twenty-eleven say, <coughs> and having stripped rulers and authorities of dominion, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Try humbling over them by the cross. Dit is baie groter as net saligheid aan die kruis. Dis die teken van 'n openbare oorwinning. Kan jy nou nog dink sit dit bietjie by? Wat die duiwel gedink het ek het hom eens dood. Sit die kruis nog saam met die klip wat weggerol het, hè? He? Wow, kan nie ons oorwinning sien. Die message sê He stripped all the spiritual tyrants in the universe of their sham authority. Hoekom 'n sham authority? Hulle het, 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 het dit gekry. Hy't Adam gekroek uit dit uit. Ja, dis so 'n somige raak my spanne wat nie kan speel as jy ref nie saam speel nie, maar ons het nou nie plek vir suurdrywe hierso vooroggend nie. Um hy't sham authority. Hy't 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 hy Adam en Eva gekroek in dit in of met lustigheid gevang at the cross and marched them naked through the street wow wow het jy al 'n nakke demoon gesien nou dis nou nie nou nie die prentjie vorm wat jy nou vorm beteken sy rang is sy sy authority was gestrip ha? hy het geen meer mag en gesag gehad hy made them march through the streets naked NLT sê he shamed them publicly by his victory over them on the cross. Philipps sê and then having drawn the sting of all the powers and authorities ranged against us having drawn the sting hulle angel uitgehaal dit wat die gif inspuit he exposed them shattered empty and defeated in his own triumphant victory. Hy het die angel uitgehaal. Weet jy wat sy 1 Korintiërs 15 wat ek nou nou wou sê? Hy sê dood waar is jou angel? Né? En dan sê hy, hy sê die uh, met ander woorde, waar is dit wat die gif inspuit? Dan sê Paulus nee, selfe vers, hy sê die ehm um, die angel van die sonde Nee, nee wag, die wat van die die angel van die dood is die sonde. In die krag van die sonde is die wet. Wow. Die angel van die dood, die son, hy sê doderyk dood, dood. waar's jou angel? Hy sê die angel van die dood is die sonde. En die krag van die sonde is die wet. Want die wet kom, die skuldbrief kom. En die skuldbrief sê jy kan nie dit maak nie en Jesus kom en hy sê man kom ek maak dit vir jou. En toe hy dit doen, toe kan hierdie elendelik regverdig verklaar word. Toe kan na gesê word ek kan dit maak. Halleluja. Nie deur my goedheid of iets nie, maar deur hom. Watte oorwinning hy het almal uit die mag van die duiwel uit gevat. Hy het sy range van hom afgestroop. Hy het ons vrygemaak. En hy vat die sonde op hom, 2 Korintiërs 5. God het hom wat geen sondige ken het die sonde gemaak. God vat my in jou sonde en hy sit dit op hom sodat ek sy geregtigheid kan kry. <laughs> Halleluja! Dis vir ons is Dis wat Jesus aan die kruis gedoen het. Skriksat ek so emosioneel raak. Het jy mense sê nog o, broer, die duiwel is so sterk. Hy stel vir jou sterk wens as jy hom daai krag gee jou. As jy dit wil vat, kry dit vir jou. Jesus het hom gestroop van sy mag. He made a show of them in the open bar. He marched them naked through the streets. Wat wil jy meer hê? Dis wat vir my en jou verkry is op Golgotha. Ons kom ons sien Gog het aan sy bloem van redding en goed. Daar het baie meer gebeur. Hy't in daai tyd het hy gaan preek vir die geeste in die gevangenis. Hy't baie goed gedoen om die vrylating te verkondig. Die dag toe hy die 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 uh, rol vat en hy sê daar Lukas 4:18 lees hy die gees van die Here, Here is op my. In Jesaja gelees om vrylating vir die gevangenes te verkry. What a show he made in the public. Ayek hey, wens ek kon daar gewees het. Ha? Maar eintlik is ons almal daar. Dis wat vir ons gedoen is op Golgotha. Ouens, jy's vry verklaar. Al wat jy moet doen is jy moet dit vat. Jy moet dit vat, jy moet glo. Hy sê daai, hy sê hy het ons, hy het wat het hy gedoen? Hy het ons vergeef, nê? He? Hy het hy het uh Um hy het ons saam met hom lewend gemaak deurdat hy hulle al die misdade vergeef het. Met ander woorde, Christus, as jy die Bybel mooi lees, het alle mense vrygespreek. Want nie alle mense gaan dit vat nie. What are they missing? Eendag gaan hulle sien wat hulle gemis het. Maar die beste nog hy vat daai skuldbrief. En hy sê, "Hoe sit papier?" en hy slap hom af. Hæ? Daar waar hy gehang het waar hy sy lewe gegee het, die kruis het die skuldbrief teen ons nullify. I now have the righteousness of God in Christ Jesus. Hyk staan voor hom, soos sy seun voor hom staan. En hy noem my sy seun. Wow. Kan jy dit glo my broeders en susters? Die derde punt Ons moet wandel in geregtigheid. Ons moet wandel in geregtigheid. Die geregtigheid wat ons in geword het, is nie iets wat jy het en dit op jou muur hang nie. Jy moet wandel daarin. Um Romeine 8 vers 1 en 2. Daar staan nou geen veroordeling teen vir hulle wat in Christus Jesus is nie. En dan verduidelike dit dat hy en dan sê hy vir hulle wat nie na die vlees wandel nie maar na die gees. So jou righteousness het te doen met jou walk. Amen. Dit is reg so. Jou righteousness het te doen met hoe jy leef. Dit is nie 'n statiese posisie wat jy eenmal gekry het en en dis hoe dit is nie. Jy moet 'n absolute ek en jy moet 'n absolute reinheid wandel. Sorg dat daar geen klag is nie. As daar een ding gaan wees Want ons gaan regverdig, dan sal dit absolute geregtigheid. Ons moet aan al die vereistes van die koning voldoen. Luister mooi. Jy moet gehoorsaam sover ons moet. Iwer is interessant dat Jesus sê Miskien ek net gou <coughs> terug gaan na die kruis toe. Toe Jesus daai daai ding vasnaal teen die kruis, toe sê hy daardeur ek het hierdie ding kom vervul. Hierdie ding is nie meer geldig nie. Ek het hom kom volmaak. Hæ? Ek het aan sy vereistes kom voldoen. Dis interessant dat die seun van God het onder die wet kom lewe sodat hy die wet kon verval. Baie baie interessant. En daarom moet ek en jy in geregtigheid lewe, in gehoorsaamheid lewe. Kyk gou Deuteronomium 23 vers 9. Ditenoem me 23 vers 9. Wanneer jy as leer teen jou vyande uittrek, pas op dan vir enigiets wat verkeerd is. Onthou die ver Agan. Daar was 'n ou met die naam van Agan, kan jy hom onthou? Die Israeliete kom en hulle wen, hulle oorwin Jeriko. En uh Volgende dorpie is Ai toe hulle nou in die beloofde land inkom. Volgende dorpie is Ai en hulle het Jerigo hierdie groot sterk stad. Hulle het sewe keer omgemarges en al hierdie goed en en die mure val in en dit is 'n groot oorwinning. En toe kom Ai en hulle dink nee, wat hierdie is 'n klein steek en hulle stuur sommer so 'n paar manne. Maar Ah gaan het iets gesteel wat hy nie mag nie. En hy het goed in sy tent gehad van die buit wat God gesê het, jy mag nie hê nie. En weet jy wat? Hulle verloor teen daai klein staadjie. Hulle oorwin Jeriko maar hulle verloor teen Ai. Pasop as jy in die oorlog uittrek dat daar niks by jou verkeerd is nie. Sorg dat jy in rights is want. Volgende punt, leef soos 'n normale burger. Ouens, luister mooi, jy gaan hierdie goed nodig hê een of ander tyd. Leef jy so 'n normale burger? Ons leef in Babelon. Is dit reg so? Ons werk in Babelon. Ons verdien ons werk in die stelsel, die finansiële stelsel van Babelon, alhoewel dit ons nie behoort vashou nie. Is ons nog steeds burgers van 'n land? Ons moet leef soos normale burgers terwyl ons hier is. Jy moet onderskei tot hoe ver moet jy saamwerk? Daniel se drie vriende het nie hulle mond opgeblaas en arms gevou of gestaak en gesê jy weet ek weier om iets hier te doen tot jy hulle my terugvat hieriselend toe nie. Nee, hulle het hulle kant gebring. Hulle het saamgewerk. Hulle het nie hulle prokureur geroep of 'n petisie opgetrek nie. Hulle was ook nie rebels nie. Hulle het al deel gedoen en waar dit hulle getuienis aangegaan het, daar het hulle saamgewerk maar hulle het geweet waar om die lyn te trek as dit by aanbidding kom. Baie baie belangrik. Nou ja, die volgende punt, verskerp jou gees en jou geestelike sintuie. Ons sê baie keer we must raise the spiritual water level. Jy met jou geestelike lewe, jy moet geestelik groei en jy moet hierdie goed reg kry. Luister mooi, verskerp. Gooi dit gou weer da. Verskerp jou gees en jou geestelike sintuie. Verskerp jou gees, jou gees. Siente Daniel 3 vers 5. Sodra jy die geluid hoor, sê gehoor. Sodra jy die geluid hoor, hierdie roeper kom en hy sê, hier's die reels, hier's die beeld. Sodra jy die geluid hoor van die musiek, die harp en die siter en die fluit en die doedelsak en alles, sodra jy die geluid hoor, moet jy neerval. Dan sê die volgende, o oh, dan sê hy, ehm um, anders gaan dit en dit en dit met julle gebeur. En dan sê die volgende vers, daarom het hulle neergeval. Hoekom? Hulle was bang gemaak. Hulle het gehoor die klank van vrees. Lukas 8 vers 18. Kyk 'n bietjie hierso. Hier's Jesus aan die woord. Pas dan op wat jy hoor. Is dit reg? Nee. Maar ons hoor mos wat Kyk nou gaan hy aan. Pas dan op hoe jy luister. Want elkeen wat het, aan hom sal gegee word. Kan jy glo daai vers wat ons so baie keer aanhaal? Jy weet as 'n ryk ou een of ander iets vir en dan sês ja, die Bybel sê elkeen wat het, vir hom sal gegee word. Dit het te doen met hoe jy hoor, dit het te doen met hierdie goed. Want dan elkeen wat het, aan hom sal gegee word en elkeen wat nie het nie, van hom sal weggeneem word ook wat hy dink dat hy het. Sommige ouens hoor tot so mate dat hulle dink hulle het iets. Hulle dink hulle het iets. Pas dan op hoe jy hoor. Pas op hoe jy hoor die klank wat jy hoor. Geloof Paulus sê ons geloof kom deur die gehoor en die gehoor deur die woord van God. Waarom moet jy die woord in jou lewe, die lewende woord moet jy belangrik maak in jou lewe? Mense hoor verskillend. Mense hoor verskillend. Ehm um, hulle hoor volgens hulle ingesteldheid. Ons vandag 'n groep van van 'n duisend mense het. En een ou praat en ons vra na die tyd vir die ouens kommentaar sal jy agterkom. Daar's hoeveel verskillende goed wat mense gehoor het. Jy weet ouens kom soms by my dan sê hulle pastoor So sê daai dag gepreek het en dan haal hy nou aan wat ek gesê dan ek ek jo. Here ek hoop net ek het dit gesê nie. Vergewe my as ek dit gesê het, maar ek dink ek het dit gesê nie. Uh hulle sê eenslag hierdie een, een ou in die kerk getuig en hy sê ja, soos die woord sy eendrag maak mag. En die predikant tog, hy moet hom nou net hierdie ou bietjie alignment bring, jy weet hy moet hom nou net regstel. Hy kry hom in die dorp of waar nie week en hy sê vir hom Hy sê broer Piet, um, ek wil hom net vir jou reg help. Dis nie in die woord nie, hoor. Dis nie die woord sê dit nie. Hy sê maar domine dit is so waar dat kon net sê wel in die woord gewees het. So nee nou, ja, miskien is dit hoe ouens hoor. <coughs> maar ons hoor, luister, ons hoor volgens ons ingesteldheid Jesus sê: "Pas op hoe julle hoor." Nie wat julle hoor nie. Pas op hoe. Met ander woorde, daar's 'n ingesteldheid wat die woord wat jy hoor moet hanteer. Hallo. Wat die woord wat jy hoor moet hanteer. Gaan kyk maar na die gelykenis van die saaiër. Daar's vier plekke waar gesaai word. <coughs> wat is dit? Die een common denominator is almal het gehoor. Maar hulle hoor verskillend en dan sê hy hy sê die eene dadelik weggevat, die ander is uh, vinnig excited en maar toe was daar nie 'n langjewetynie en hy het maar weer geval en die ander is verstik deur die die dorings in die goed. En dan sê hy die vierde groep. Nou luister bietjie mooi. En ek sê dit nou nie as 'n vaste reël nie, maar dink nou net so daaraan. Uit vier groepe uit, daar da was 24 25% vrug op die woord van die Here. En van die 25% was daar 30° na 60° so 100voudig. 25% opbrengs op die woord wat gesaai is. Kan jy sien hoekom is mense se lewens in so toestand? Want dit gaan oor hoe hulle hoor. Nie wat hulle hoor nie, hoe hulle hoor. Pas op dan hoe jy luister. Ons hoor met 'n sekere ingesteldheid. Die Messie sê van hierdie laaste deel in Lukas 8, hy sê having listened With open minds and in a right spirit. Dis is die deel wat vrug gedra het. Having listened with open minds and in a right spirit. Dit's belangrik hoe jy hoor want jy hoor met 'n sekere ingesteldheid. Ek wet jou, as jy 'n ou hoor preek, baie van wat jy kry word gevorm deur jou denke oor daai ou en wat jy gehoor het van daai ou. Is dit so? Daar is die media en hierdie goed, hierdie stelsel, hierdie ander stelsel is daar op uit om predikers te disgrace. En hulle kan net praat van die karre wat hulle ry en die huise waar hulle bly en alles. En dan kom die mense en dan dink hulle jy is ryk. Ek sê maar net sê wat. Jy wat ek moet my geld gee vir jou en jy dis wat jy daarmee doen. Dis hoe mense dink. Ouens, dit bepaal hoe wat jy van die woord kry. Serius, jy moet jou ingesteldheid regkry. You must start listening with the right spirit. Stop jou kritiek man, stop jou nonsense. As die pastore double twelve G uit 16 112, wat ook al wil ry, laat hom met ry. As hy die salaris daarvoor kan kry, laat hom met ry. Wat het dit met my en jou te doen? Ek praat nou asof ek in die gemeente is, oké. Okay? Maar dis die ingesteldheid. Ons het al geleer in die kerk om so krities te wees. So vol kritiek te wees dat die woord van God baat ons niks. Luister, jy, dit wat jy nou hoor, jy gaan bepaal wat kry jy uit hierdie woordheid. Jy gaan bepaal, nie ek nie. Jy gaan bepaal en dit gaan bepaal word deur die bed waarop die woord val wat hier vir hom voorberei is. OK, die volgende punt, besluit of jy wil waai en of jy wil braai. Baie baie belangrik en daarbye bedoel ek, daarbye bedoel ek baie mense in die kerk sit met 'n mentaliteit van ek wil net hier uitkom. Ek wag vir 'n wolkie om my te vat dat ek kan waai. En weet nie wat, dis fyn as jy 'n wolkie soek weet nie wanneer om gaan kry nie. Maar die probleem is dit maak jou geestelik onaktief. Dit maak jou dat jy niks beteken vir die werk van die Here wat nog op aarde gedoen moet word nie. Dis die probleem. Dis die probleem wat ek het met die wolkie. Nou sit jy hier en jy wag vir 'n wolkie en niks gebeur nie en niks gebeur by jou ook nie. Daar's 'n werk om klaar gemaak te word. Besluit as jy wil waai Hou jou wolkie mentaliteit is fyn, maar as jy hier wil aktief wees, besef jy gaan braai. Dit gaan jou 'n prys kos om te oorwin. Oorwinning kos 'n stryd. Amen. Kos 'n stryd, dit gaan jou iets kos, dit gaan my en jou iets kos. Besluit of jy hier 'n verskil gaan maak en of jy wegkomkans soek. Volgende punt, as jy bly moet jy sterwe vir jouself. Sê gou amen, skud jou kop so. As jy bly, moet jy sterwe vir jouself. Daniël 3, kom ons lees van hierdie beeld. Dis sou jy op die einde dan sê die koning dit. Daarop het Nebukadnesar gespreek en gesê: "Geloof sy die God van Sadrak, Mesach en Abednego, wat sy engel gestuur en sy knegte verlos het wat hulle op hom verlaat het?" en die bevel van die koning oortree. Kyk hierso. Gesê so wat hierdie heidense koning sê. En wat hulle liggame oorgegee het om geen ander god te dien of aan taan bid nie behalwe God. Is my en jou liggaam oorgegee to serve no other god. Waarvoor gebruik jy jou? ja, kom ons los dit. Nou is ons liggame oorgegee om die enigste God te dien. Sal ons knie net voor hom buig? En ek weet hierdie is fisies en baie van dit en maar ek weet daar's ook 'n geestelike komponent aan dit. Maar weet jy wat, voor vorentoe dalk gaan dit weer kom by 'n knie wat moet buig. Ek wil vir jou sê daar's 'n stelsel met 'n beeld wat besig is om ons in 'n drukgang te plaas want hy wil heerskappy oor ons uitof. Openbaring 12 vers 7 en daar het oorlog in die hemel gekom. Mikael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak en die draak en sy engele oorlog en hulle het nie oorwin nie en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. Die groot draak is neergewerp, die ou slang, vers 10. Toe hore ek 'n stem in die hemel sê: Nou het die heel en die krag en die koningskap die eienaar van ons se God geword en die mag van sy Christus wat die aanklaer van die broers is neergewerp vers 11 en hulle het om oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehat nie haleluja ons sal die gesindheid moet hê ek het laas vir u gesê van die ouens wat gesê het kom ons om dan kom ons om maar my knie buig in Johannes 18:36 vir my mooi skrif Jesus antwoord: My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Kyk hierso, as my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het dat ek nie aan die Jode oorgelewer word nie, maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Luister my broder en suster, jy kan sê van die koninkryk wat jy wil. God se koninkryk is 'n koninkryk van gewillige oorgawe. God se koninkryk is 'n koninkryk van submission vrywillige submissie. Hierdie is nie 'n koninkryk wat jy aandring op jou regte nie. Vergeet jou regte en jou linkse en alles. Hierdie is nie 'n koninkryk van regte nie, dis 'n koninkryk van gewillige oorgawe. Mense wat gewilliglik hoof pleed dit wat sê hulle I plead allegiance to the Lamb, né? sê daai liedjie. Dis in dis wat in hierdie koninkryk hoort. Mense wat se knie gewilliglik voor Christus alleen sal buig. Dis 'n koninkryk van oorgawe aan die wil van die koning. Baie ouens is nog te kokkie in hulle self. Hulle wil nog hulle eie lewe lewe. <coughs> Jy weet Johannes sê Johannes beskryf dan Openbaring. Hy sê Ek het 'n stem gehoor wat sê kyk die leeu uit die stam van Juda en Johannes het seker gedink, "Wow, nou gaan ek hierdie oorwinnaar sien. O, wow, nou gaan ek hom sien, hierdie een wat alles wat aan die kruis wat ons nou-nou gepraat het, ek gaan hom sien." En toe hy omdraai om die leeu te sien, wat sien hy? Hæ? Huh? 'n Lam. Hy sien hy 'n lam. Interessant, né? Jy weet 'n lam het geen verdedigingsmeganisme nie. 'n Lam is geskape om sy lewe af te lê vir ander. Dis die prentjie wat Christus gebruik. He's the lion and he's the lamb. Hy's die lam van oorgawe. Absoluut geskaap om sy lewe vir ander neer te lê. Dis hoe hierdie kerk van Jesus gaan wees. Van buite het ons die die fasade van 'n lam Ons is oorgegee. Ons staan nie op teen alles nie. Ons is oorgegee aan ons meester, maar binne is 'n raging lion. Jy moet net hierdie leeu roer nie. Hallo, ek praat van geestelik. Ek praat nie van dat 'n sekere voertuig voor jou inry nie. Ek praat van geestelik. Jy moet net hierdie hier's 'n leeu hier binne man dis die leeu uit die stam van Juda se seën hierdie. Hier's 'n leeu hier. So, maar my my fasade na buitentoe is nederig. Jesus sê leer van my want ek is nederig en sagmoedig van hart. Ek het 'n eers ek het 'n onuns en mense wat kokkie is. Wat is die regte Afrikaanse woord? Per maandag. H? Per maandag. Sit reg. Ek weet jy op wat reg is, maar anyway. Mense wat al ewig op hulle agtervoete is en al ewig wil beklei en goed, ek haat dit. Ons Jesus sê kom leer van my man. Ek is sagmoedig en nederig van hart. Hy het voor die uh, ouens gestaan en hulle was verbaas dat hy nik sê nie. Hy het nie nodig gehad om iets te sê nie, want hy binne was se leeu. buitentoe was hy oorgegee soos 'n lam. Wow, that's the Christ twist. Dis uh. die Christus wat ons soek. En <coughs> hierdie koninkryk, luister mooi, gaan dit oor jouself neerlê. Dit gaan oor oorgee, dit gaan oor vrywillige submission terwyle van die wil en die voornemens van God. Volgende punt, kry jou beginsels reg. Kry jou beginsels reg, besluit waarvoor jy staan. OK, kinders van die Here vandag het min beginsels. Kry jou beginsels reg, besluit waarvoor jy staan, selfs jou finansies, al hierdie goed. Kry orde in jou lewe, kry wese mens wat lewe volgens beginsels. Dit maak jou sterk. en dan die, die laaste amper die laaste een die teenoorgestelde gees openbaar die teenoorgestelde gees jy weet ehm um, in in openbaring 18 hulle kan dit gaan lees kom elke stuurman van die skepe en al hierdie ouens en hulle sien die rook van haar verbranding van Babelon en hulle huil en ween en al hierdie goed gooi as op hulle hoofde en hulle sê wee die groot stad en so en dan kom die woord dan sê hy vir ons in, Openbaring 18 vers 20. Verbly jou oor haar. Verbly jou o oor haar o hemel en o heilige apostels en profete omdat God julle oordeel aan haar voltrek het. In hierdie tyd wat Babelon val, moet daar by ons 'n blydskap wees soos nooit vantevore nie. Huh? Hæ? Daar moet by ons 'n blydskap wees wat die wêreld nie kan verstaan nie. Daar moet by ons 'n blydskap wees. Elkeen wat in hierdie stelsel opgevang is en wat deel van hom geword het, sal ween en hulle sal sê, "O, hoe gaan ek dit maak?" En by ons moet daar 'n blydskap wees. Weet jy hoe goed het dit met die gemeente gegaan in die lockdown tyd? Hæ? Weet jy? Weet jy dit? ander ouens het triek gestrek om geld te kry. En hulle het ek weet nie wat alles goue maar hulle kon seker nie koffie kan hou nie. Maar hulle het triek gestrek en hulle het goed gemaak en gesê, "O, ons gaan dit nie maak nie." Kinders van die Here wat God dien het regtig vooruit gegaan. Come on church, hè? Skat jou kop so. Daar's mense en dis mense onder ons met wie dit beter gegaan het in die tyd van lockdown as in die tyd voor dit. Dis die Here wat ons dien. Dis wat gebeur as jy 'n ander gees openbaar in die tyd van die krisis. Wanneer mense huil en lueg ons. Want ons God het oorwin. Kom ons hom dan, kom ons hom. Ek het nie 'n saak nie, maar ek weet ek gaan oorwin. Halleluja. Dis wat jy doen in 'n krisistyd. Jy gaan sit nie op 'n mis hoop. Weet jy? Ek ek wil ek wil gou 'n bietjie hard met u praat. Asseblief, hoor net gou my hart. Weet jy wie het gesuffer in hierdie tyd? Ek praat van kinders van die Here. Is ouens wat sekerwiel finansiële prinsipels nie op standaard is nie. Hæ? Dit is so, jy kan my jou kop swoeskit. En ons het alles gehoor men ons gedeur die tyd gekom is amper 2 jaar. Ons het alles gehoor. Ek kan vir u vanmôre voorbeelde uithaal. En hulle wat en ek is omtrent die hele gemeente. Ek praat nie in so 'n lyn nie, maar ouens in ons gemeente het skouer aan die wiel gesit. En hulle het hulle kant gebring. Hulle het betrokke geraak, getrou geraak en die Here het ons mense geseën. Hæ? Prys die Here. Prys die Here, man, dis wonderlik. Ons hoef nie na die tekens van die tye te kyk nie. Die seën van die Here maak ryk. En tye van geweldige rampspoed en terugslag moet ons in soveel blydskap wees oor hierdie stelsel wat val. Ons moet so bly wees. Halleluja. houer sy eindelik kom hoe beter. En aan die slot ek wil gou hiermee afsluit. Luister, die sisteme die sisteme of hierdie systeem, die bose stelsel moet erken dat God in beheer is. Moet erken, weet jy wat het hierdie ou gedoen? Uh hy het mos nou gesê hulle het geen ander god aanbid nie, hulle liggame was oorgegee en so en dan sê hy daarom word deur my bevel gegee is Daniël 3 vers 29. Deur my bevel gegee dat enige volk, nasie of taal wat oneerbiedig spreek oor die God van Sadrag Mesag en Abednego, stukkend gekap en van sy huise mishoop gemaak sal word, omdat daar geen ander God is wat so kan verlos nie. Luister nou, luister nou. Luister nou. Toe het die koning Sadrag Mesag en Abednego voorspoedig laat wees in die provinsie Babyl spoedig laat wees in die profetie die koning die heidense koning van hierdie stelsel vat hierdie manne en hy bles hulle hy bles hulle met die met met wat hy in sy koninkryk het wêreldse goed maak nou nie, nie saak hoe jy dit sien nie maar hy dit gevat en uit hierdie manne gebles ek wens so ons kan verby die uh verby die Wat wat ek noem die ding wat ons keer. Wat noem jy 'n resies wat jy sekere goeder wat jy oor moet spring in Swan? Wat hindernis. Ek wens so ons kan verby die hindernis van ons veldkleer kom. Want hierdie ding is 'n vloek in Suid-Afrika. Maak nie saak watter veldkleer jy is, dit is 'n vloek in Suid-Afrika. Sommige ghoue ons kan nie vorentoe gaan nie, ander ons kan nie terug gaan nie. Sommige ons hak vas by die hart van die goede wat bepaal baie van ons se lewens. Dit bepaal baie keer ons denke of ons 'n werk kan kry of nie en so aan. Man luister, die stelsel kan jou bless as jy gebles is deur die Here. Dan kan hy jou nie terughou nie. As jy geseën is deur die Here, hulle kom daai konings se goed kom by Isak. Hulle sê ou Pel, ons weet nie hoe dit werk nie, maar jy's nou maar eenmal die geseende van die Here, want jy saai in 'n droogte tyd en jy oes 100voudig. Selfs die natuur werk saam met jou teen sy eie beginsels. Hoe verstaan jy dit is die seën van die Here? Halleluja. Ek gaan myself nog net asemheidspreekvol. Maar kan jy dit glo? Ha, ons kyk teen allerhande goed vas. Plekke dat ons die seën van die Here soek. Plekke dat ons ons finansies in orde begin kry. Ek bid vir jou 'n oplossing. Ek hoop jy vat dit. Daniël 7 vers 27. Laaste een. Dan word die koningskap en die heerskappy en die grootheid van die koninkryke onder die ganse hemel aan die volk van die heiliges gegee, aan die volk van die heiliges van die Allerhoogste. Wat word gegee? Die koningskap, heerskappy, die grootheid van die koninkryke. Dink jy daar's goed en rykdom by? For sure onder die ganse hemel word gegee aan die volk van die heiliges van die allerhoogste. Hulle koninkryk is sy ewige koninkryk en al die al die ambersekmaatskapye, al die, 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 die heerskappye sal hulle vereer en gehoorsaamheid. Weet jy wat sê die Bybel, daar's so baie skrifte hieroor. Jy kan gaan lees. Jesaja sê hulle sal jou kinders bring op die heup aanbring. Hy sê die skatte van die nasie sal na jou te oorvloei. Halleluja. Daar's skrif op skrif op skrif wat hierdie goed bevestig. It's time that the kingdom out there starts blessing God's kingdom. Halleluja. Dis wat sal gebeur as ons reg leef. Jesus wat gaan gebeur as ek together, dan sal hierdie goed na die kerk van die Here toe vloei. Dis belofte in sy woord. Dink jy dis 'n oplossing? Ek het vir jou nou 'n paar punte gebied. Ek het baie lus gevoel om dit vir môre op 'n stukkie papier vir jou te gee dat jy dit by jou het. Want jy gaan dit nodig kry in die tyd wat kom. Jy hoef nie vanmôre so te dink nie. Ek garandeer jou jy gaan dit nodig kry. Ons moet leer om te lewe in 'n bose koninkryk wat ons vyande gesind is en te oorwin en geseën word. Hallo. Dis wat gaan gebeur. Man, jy kan nie die seën van die Here keer nie. Hæ? Huh? Ek het eendag, ek het nou eendag met Pastor Christou gesels. Ja, ek het my so geblies. En uh wat die Here daar doen en hoe die Here jong mense oprig in God. Swarteset so, ongelooflik. Dan besef frou, dan besef frou, luister, niemand kan die Here keer nie. Hierdie koning het dit ook besef. Hy sê, man, ek het 'n ding uitgevaardig, maar God het hierdie jong manne bewaar en nou gaan ek hulle bles. Hy het maar net, hy het nie besef nie, maar hy het net die geseën van die Here op hulle lewe bevestig. Halleluja. So vat hierdie goed en kom ons doen dit. Jy gaan dit nodig kry. Volgende week wil ek graag mee op praat oor die gees van Juda in die gees van peres is die ander goed wat ons nodig het die gees van judaan dit het niks vir hierdie gemeente te doen nie die gees van judaan en die gees van peres is iets wat ons baie nodig gaan hê in hierdie dae ons gaan volgende week daarmee begin kom ons bid saam vader dankie vir môre vir u woord Here as ons onself Laat stil staan voor die woord van die Here vanoggend dan moet ons erken U is in beheer. Maak nie saak wat se aktiwiteite op die aarde gebeur nie, God is in beheer. Here help ons om dit vir môre die prinsipaal van ons lewe te maak. In die naam van Jesus. Laat ons in hierdie week en in die tyd wat kom die seën van die Here op ons lewens ervaar soos nog nooit vantevore. Hier is 'n tyd van groot donkerte. Donkerte vervul die nasies, oortrek die nasies al hierdie goed. En dan sê hy, maar oor jou gaan die lig op. The rise shine for your light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Die pad van die regverdige is soos die lig van die môre glans wat al helderder word tot die volle dag toe. Halleluja. Here laat ons vir môre ons mindsets verander. Ons lewe baie keer in vrees en ons lewe in gesindhede wat nie van God af is nie. Gier dat ons vir môre die moed sal hê om te sê, maar ek gaan God se woord bestudeer. Ek gaan Christus soek. Ek gaan toelaat dat hy in my lewe inspreek en ek gaan glo wat hy sê. In Jesus' name, Amen.